spoke so tenderly, and now I choose to believe you love me, you love me, you love me. You're taking me by the hand again, you're giving me strength to dance again, 'cause your love changes everything, your love changes everything. You're taking me by the hand again, you're giving me strength to dance again, 'cause your love changes everything, your love changes everything. Oh, hey. Lord, you spoke those words, you spoke so tenderly, and now I choose to believe you love me, you love me, you love me. Now you spoke those words, you spoke so tenderly. In die hemel is die Heer, en sy glans is soos kristal. Hy is die heilige van God, en hy heers oor die heelal. Daar is mag in sy woord, soos die waters brei sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy trou. Miljoene in gereedheid, staan die engele om sy troon, verbuisterend sy sieraad, en die weelde van sy kroon. Daar is mag in sy woord, soos die waters brei sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy trou. Halleluja, gee eer aan hom.
ons koning kom, loof sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. Goeienaand julle, baie welkom by die at 6 Regeneration aand erediens. Ons is so bly dat julle almal vanaand hier is. Ons weet daar's baie van ons oggendkykers wat ook vanaand hier is, wat deel vorm van hierdie erediens. Ons weet daar's van ons kinders wat ook vanaand hier is. Julle wag vir die kindermoment van Tannie Stefanie, so dit gaan gebeur. En dan al ons tieners en ons jong mense, ons wil vir julle baie welkom sê. Dankie dat julle vanaand inskakel. Daar's slegte nuus en daar's goeie nuus. Die slegte nuus is, ons kan nie vanaand by die kerkgebou bymekaar kom nie, en ons weet nie wanneer ons weer soontoe kan gaan nie, want ek wil dit is net beter daar baie keer. Die goeie nuus is jy hoef nie vanaand in hierdie koue uit te gaan nie. Word of jy gesien het, die weer is besig om te draai, en ek hoop jy het 'n koffie vanaand. So wat lekker is, jy kan vanaand 'n koffie hê, terwyl jy kyk na die preek of 'n Milo of 'n hot chocolate. So baie welkom en dankie dat jy hier is. En ek glo dat die Here ons vanaand wil ontmoet. Dit is immers hoekom ons vanaand hier bymekaar is. Julle gaan 'n paar afkondigings wat ek weet julle wil deel. So net 'n paar dinge wat jy moet weet. Ons gaan aanhou om hierdie eredienste te livestream. Elke Sondagoggend 9:00 word hy gelivestream en dan ook Sondaagaande 6:00 word hy gelivestream. En wat natuurlik lekker is van die livestream is jy kan dit na die tyd weer gaan kyk of as jy die tye gemis het, kan jy dit nog steeds gaan kyk op YouTube, of jy kan dit forward vir iemand, as jy voel, yes, hierdie erediens het my geraak, en ek wil dit graag deel met iemand, neem toch vrymoedigheid en stuur dit aan, dan kan iemand anders toe ook geseën word met dit wat jy ervaar het. So ons hou aan met die aanlyn eredienste, totdat ons weer in die kerkgebou by mekaar kan kom. Die tweede belangrike ding is, in Pinkstertyd is daar altyd die D4J gebedsdae. 10 dae wanneer al die kerke in Durbanville saam bid. Dit is nogals amazing, ons in El-Shaddai en Hierdie en die Preskerk en die Rooms-Katolieke en die Methodiste, ons almal bid saam in hierdie tyd vir 10 dae. En Bergsig het 'n tydsgleef wat ons moet vol saam met Durbanville gemeente, daar waar Wynand is, die 27ste Mei, dis volgende Sondag, moet ons 'n dag vat.
En die lekker ding is, jy kan sommer van die huis af bid, want ons kan nie hierdie jaar na El-Shaddai toe gaan soos gewoonlik nie. So jy kan by die huis bly en daar is 'n link waarop jy kan klik en dit is in die BB en dan kan jy jou tydsgeleef gaan kies. So ons wil graag vra vir ons gemeente om ons te help om daai dag vol te maak en as jy enige navraag het, kontak asseblief vir myself, sy is ons predikant vir gebed. So dit is ons 10 dae van gebed saam met ander kerke en nogals lekker dat ons daai eenheid as 'n familie van Jesus het in Durbanville. Julle dan is ons in Pinkstertyd. Vandag is die tweede erediens in die Pinkster reeks. Ek het die voorreg om hierdie jaar Pinkster aan te bied. En ons praat hierdie jaar oor die Heilige Gees, want dit is mos waaroor Pinkster gaan, die uitstorting van die Heilige Gees. En die tema hierdie jaar is beleef die Heilige Gees deur sy name. So ons gaan 'n bietjie kyk na verskillende name van die Heilige Gees. Ons het al vanoggend begin met daai reeks, ons gaan vanaand aan met hom. En my gebed is dat jy regtig die Heilige Gees sal beleef, dat jy sal ervaar jy is nie alleen in hierdie COVID-19 tyd nie, maar dat die Heilige Gees by jou is en dat jy sal leer hoe om met hom te connect, hoe jy hom sal aanbid in hierdie tyd en sy stem sal hoor. So dis waaroor hierdie preekreeks gaan, die name van die Heilige Gees en dat jy hom kan beleef as jy sy naam ken. So dis nogals lekker. Dan het ons die tye wil ek net gou vir julle deurgee. Ons het eintlik al vanoggend 9 uur begin met hierdie preekreeks met ons oggendediens, so jy kan hom nog gaan kyk. Hy's gelukkig nog steeds daar op YouTube. 9 uur vanoggend, dan vanaand uit die aard van die saak 6 uur, want dit is ons normale aandedienstyd, is 6 uur. Dan môre aand, dinsdag aand en woensdag aand is ons erediens 7 uur, soos wat dit gewoonlik sou wees by die auditorium. So maandag, dinsdag, woensdag is dit 7 uur, ons maak woensdag aand klaar met hierdie Pinkster reeks. Julle dan, wat baie lekker is, ons het ook 'n kinderpinkster in hierdie tyd, en Stefanie het vir ons 'n wonderlike program uitgewerk vir kinderpinkster. Daar sien julle die prentjie, jy maak 'n rugsakkie, die kinders het vanoggend 'n rugsakkie gemaak, die rugsakkie is God se geesgoeders. So dis baie lekker, en dan die ouers van die kinders, julle moet so 'n bladsytjie kry om julle te begelei in wat is van die crafts wat julle kan maak in hierdie Pinkstertyd. Die lekker ding is dat die crafts is goed wat jy reeds in jou huis het. So jy hoef nie uit jou huis uit te gaan nuwe goed te gaan koop nie. As jy nie hierdie WhatsApp skryf van Stefanie nie, dan stuur tog vir haar 'n WhatsApp. Jy kan haar telefoonnommer kry op ons webwerf en stuur vir haar WhatsApp en sê jy wil nie deel raak van die ouer groep en dan bly jy lekker op hoogte en dan kan jou kinders ook deelneem aan die kinderpinkster hierdie jaar. Dan het ons ook 'n baie besondere tienerpinkster. Ons is baie opgewonde daaroor. En wat dit hierdie jaar interessant maak, of wat dit wonderlik maak, is dat ons en Sonstraal en Stellenberg en Durbanville gemeente werk saam hierdie jaar aan die tienerpinkster. En dit begin môreoggend 9 uur. So dit is môreoggend die 25ste Mei tot en met die 28ste Mei om 9 uur op YouTube. Gaan daar tussen 10 of 15 minute videoetjie uitgesaai word vir ons tienerpinkster. So lekker exciting. En ons wil graag al die tieners uitnooi na dit toe. En dat julle regtig geestelik verryk kan word. En dit is sommer net lekker dat ons as 4 gemeentes, ons is een gemeente met 4 verskillende name. So dit is nogals baie lekker dat ons 'n bietjie kan saamwerk hierdie jaar met tienerpinkster. So moet dit asseblief nie mis nie. Ek wil ook sommer vir die ouers sê, met die @6 dienste is daar altyd ouer vra wat ons vir die ouers stuur om met jou tiener te praat oor die @6 diens. En as jy nie hierdie vraag kry nie, stuur asseblief vir Arno 'n WhatsApp en dan kan jy op die ouer groep kom van Regeneration, van ons tieners, en dan kan jy die ouer vrae kry, en dan kan jy lekker na die tyd met jou kind gesels, met jou tiener gesels oor die @6 diens. So maak seker dat jy ingeskakel is. Dan julle, as jy al hierdie goed gemis het, want jou koffie het jy nog nie gedrink nie, en jy sukkel nog om wakker te raak na jou middagslaapie, al die inligting is gelukkig in die BB. En ons wil vir Alida baie dankie sê vir die BB, sy maak vir ons 'n pragtige BB, en die link na die BB is onder. So as jy afscroll en jy kyk onder, dan klik jy op die link en jy kry die BB en al die verskillende informasies wat ek deurgegee het, is alles in die BB. En dan gaan kyk 'n bietjie ook na ons uitreike op die oomblik. Ons het ongelooflike uitreike op die oomblik. Alles is daar en hoe jy kan betrokke raak en hoe jy kan sop kook en kan help in die tyd om mense kos te gee rondom ons wat swaar kry. Julle baie dankie. Dis 'n bietjie van 'n mond vol, maar dankie dat julle gefokus het en dankie dat julle saam met my opgewonde is. Julle, ons gaan nou 'n geleentheid gee vir die offergawes van die Here om opgeneem te word. So jy kan nou of Zapper of Snapscan gebruik.
As jy nie die QR code kan scan nie, dan ook onder is daar 'n link. So jy klik op die link en kom ons gee ons offergawes. Onthou ook om maandeliks nog jou offergawe te gee, sodat ons kan aanhou om die koninkryk van God te bou. So kom ons gee 'n geleentheid vir die offergawes om opgeneem te word. Die Here is my herder, hy is alles wat ek nodig het. Hy bring my tot rus en hy gee my nuwe krag. Hy lei my steeds verder op die regte pad waar ek moet gaan. Die Here is my herder. Al gaan ek deur 'n donker dal, ek hoef nie bang te wees. Ek weet dat U my by sal staan. U is naby hier. Die Here is my herder, hy is alles wat ek nodig het. Hy bring my tot rus en hy gee my nuwe krag. Hy lei my steeds verder op die regte pad waar ek moet gaan. Die Here is my herder. Van wat ek al met my Baie dankie dat jy deelgeneem het aan hierdie dankoffermoment en ook jou afhanklikheid van die Here gewys het deur om te eer met die gee van jou dankoffer. Julle, ons gaan nou 'n lied saam sing met die orgel. Nou as jy al ooit omgedraai het in die kerk, aan die agterkant van die kerk, is daar sulke pype en dan is daar 'n instrument en 'n soort 'n orgelis, net vir die van julle wat nog nie gehoor het van die orgel nie. En vir almal wat saam ook van die oggend af inskakel by ons aandediens, ons wil saam met julle graag 'n orgellied sing vanaand en ons sing 'n bekende lied, lied 528 en dit sê: Leer my U wil, Heer, U doel met my. Kom ons sing dit saam. Wie
Baie dankie dat jy deelgeneem het aan die lof en aanbidding en dit is so lekker dat ons saam kan sing. Vul my met u Gees, Heer. Dis waaroor ons praat hierdie week. Die Heilige Gees wat ons wil vul en wat vir ons krag wil gee. As ek swak is, dan maak hy my sterk. Julle, voordat ons verder gaan met vanaand se erediens, kom ons bid net saam. Kom ons raak stil voor die Here en kom ons weet dat die Bybel sê daar waar 2 of 3 by mekaar kom, daar is hy teenwoordig. Kom ons raak bewus daarvan dat die Here afspraak het met jou vanaand. Hy wil graag vanaand met jou praat. En kom ons vra dat ons harte en ons gedagtes sal oop wees daarvoor. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat ons vanaand in hierdie erediens by mekaar kan kom en al is ons elkeen nou in ons eie sitkamer of op ons selfoon of ons tablet of ons rekenaarskerm. Here, is hierdie nie minder kerk nie. Want daar waar 2 of 3 vergader, daar is u teenwoordig. Dankie vir Bergsig, Vader, dankie vir Regeneration. Dankie vir hierdie Pinkstertyd. In hierdie tyd, Vader, wanneer ons kan praat met die Heilige Gees wat by ons en in ons is, wat deur ons vloei met u asem. Dat hy ons krag gee, dat hy ons vashou, dat hy ons troos, dat hy ons wysheid en insig gee. Dat hy ons seël en ons salf. Here, dankie dat ons u kan herontdek in hierdie tyd. En ek wil bid, Here, dat ons sal verdiep in ons verhouding met u, dat ons sal verdiep in ons gebedslewe. Dat ons nader en nader aan u sal kom. En Here, hierdie vrese en hierdie bekommernisse wat ons dalk het in hierdie tyd of oor ons skoolwerk en wanneer gaan die skool oopmaak en gaan dit veilig wees wanneer die skool oopmaak of aan ons jong volwassenes wat dalk ewe skielik nie kan werk nie of mense wat bekommerd is met hulle pensioen, met die rentekoerse wat afgaan en die pensioengeldjies raak al hoe minder. Here, ja, ek wil maar net bid dat u ons sal help om in hierdie tyd ook met ons bekommernisse en ons vrees en ons angs na u toe te kom. So mag vanaand 'n ontmoeting wees met die lewende God. Amen. Julle, so ek het gesê dat ons hierdie week praat oor wie is die Heilige Gees en ons doen dit spesifiek deur te kyk na wat is die name van die Heilige Gees. Ons gaan elke aand stil staan by 'n naam van die Heilige Gees en dan gaan ons so die Heilige Gees en wie God is ontdek. So ons het vanoggend begin met hierdie tema. Die eerste tema het gegaan hieroor en die eerste naam vanoggend van die Heilige Gees wat ons ontdek het, kom uit Genesis. En dit is die asem van die Almagtige. Dit is die eerste naam van die Heilige Gees. En Stefan het vanoggend 'n oulike kindermoment gehad en sy het 'n video uitgestuur oor Pinkster. Ek hoop julle het dit gekyk en saam met my geniet. Vanaand gaan ons dan nou verder hieroor praat. Die vraag vanaand is, het jy geweet dat die Heilige Gees jou ook wil salf en jou wil seël? So dis die 2 name vanaand, die salwing en die seël, wat 2 name is van die Heilige Gees, waarby ons gaan stil staan. Voordat ons verder gaan en voordat ons die teksgedeeltes lees, wil ek graag vir Stefanie 'n geleentheid gee. Stefanie, baie dankie. Stefanie is lewendig vanaand saam met ons vanuit haar huis. En sy gaan 'n bietjie met ons praat van oor salwing en seël. Hallo Stefanie. Johan, baie dankie vir die geleentheid. Ek weet hierdie is eintlik 'n 10 uur diens, maar ek weet ook baie verseker dat julle tieners almal terug verlang na die dae wat jy kon crafts doen en lekker goedjies maak. So ek nooi julle om saam met ons hierdie goed te geniet, soos wat kinders maar doen. Soos Johan gesê het, hy praat vanaand oor die Heilige Gees wat salf en ons wil seël. Nou dis nogal 'n vreemde ding vir ons want ons sien nie meer eintlik dat mense mekaar salf soos in die Bybelse tyd of ons sien nie meer koninklike briewe wat geseël is of enige sulke goed nie. Maar ek gaan probeer om dit vir julle op my beste manier te probeer verduidelik. Net so terloops, ons het vanoggend ons rugsakkie gemaak. So dit is hoe ons rugsakkie lyk. En ek wil ook vir julle wys net ons het vanoggend hierdie mannetjie gemaak wat ons geesvervulde disipel is. Hy lyk so en as hy God se asem in hom kry, dan bland die vlammetjie bokant sy kop. So dit is waaroor ons vanoggend gepraat het en hy is nou binne in my rugsak sodat ek hom daar kan onthou en onthou van God se asem. So vanaand praat ons 'n bietjie oor salwing en seën en ek wil seël en ek wil gou vir julle wys. Ek moes hierdie week iets gaan doen het in Mosselbaai.
En soos julle weet, in hierdie lockdown tyd met COVID-19, mag ons nou nie sommer net ry waar ons wil en doen wat ons wil nie. Daar is padblokkades en daar is mense wat sê, jy mag net ry as jy 'n brief het, of as jy 'n spesifieke rede het. So ek moes na die polisiestasie toe gaan, en 'n brief gaan kry wat sê dat ek soontoe mag gaan. En as julle mooi kyk, sal julle sien, hier is 'n stempel op hierdie brief, wat wys dat dit van die polisie afkom. En as ek hierdie brief by my het, en 'n polisieman stop my, dan kan ek sê, maar ek mag, want ek het hierdie brief. Nou maats, net so, as ons die Heilige Gees in ons het, dan is dit amper soos om 'n brief van God af te hê, met 'n stempel op wat sê, dis regtig, egtig. En dit sê, jy het God se krag in jou, jy kan uitgaan, en na die nasies toe gaan, en vir almal gaan vertel van die Here, jy hoef nie bang te wees nie, jy hoef nie bekommerd te wees dat jy dit nie kan doen nie, want jy het die brief en die stempel van God af. Maar oom Johan gaan dit vir julle baie mooier verduidelik vir die res van die diens nou. Wat ons net kan onthou is, ek kan uitgaan, want ek het God se stempel op my, ek is God se kind. Ek het vir julle elkeen so 'n papier gestuur, of ek het vir mamma en pappa gestuur, om vir julle te gaan uitdruk, en ek het daar vir julle verduidelik hoe om 'n stempel te maak uit 'n aardappel uit. So jy sny die aardappel in die halfte, julle kan sien, ek het my aardappel mooi uitgesny, as jy hom so kyk, so jy sien die hartjie staan so 'n bietjie op, en dan verf jy hom met verf, en dan kan jy hom gaan druk op jou brief, sodat dit 'n stempel maak. Ek het my brief hier uitgedruk, julle sal sien, daar staan, hiermee word verklaar dat Stefanie Steenkamp, ek het my naam daar ingevul, God se kind is, en aan hom behoort. En dan het ek my stempel daarso gedruk, en ek het besluit om 'n hart op my aardappel te druk, want ek weet God se liefde is oral, en dit is waaroor alles gaan. God is liefde. So ek het definitief hierdie liefde stempel op my, as ek uitgaan in die wêreld met die Heilige Gees. So jy kan jou briefie nou gaan invul by die huis, jy skryf jou naam daarop neer, jy moet maar vir mamma of pappa vra om jou te help met die aardappel, want anders sny jy dalk jou vingers raak, dis nogal 'n bietjie mooi snywerk, maar ek het baie vertroue in ma en pa dat hulle dit kan doen, of die hoërskoolkinders, hulle sal dit definitief ook vir julle kan doen, en dan kan jy jou stempel op jou brief sit, jy kan dan jou brief oprol, en jy kan hom in jou rugsak bære, sodat jy onthou, jy hoef nie bang te wees om uit te gaan, en vir die wêreld te gaan vertel, dat Jesus leef nie, want jy het God se stempel, God se brief by jou, wat sê, jy kan dit doen. Oom Johan, ek gaan weer vir jou oorgee, dat jy vir hulle beter verduidelik wat hier aangaan. Die kinders kan so lank aangaan met hierdie aktiwiteit. Baie dankie Stefanie, dankie vir jou kindermoment. Ons is so bly en berei is nie gearresteer nie. Ons is so bly julle te permit gehad en julle mag ry. En welkom weer terug in die Kaap. Dankie vir die aardappelkraft, en ek wil graag vir die kinders vra, maak julle aardappels, dat mamma en pappa vir julle help. En maak daai stempel en onthou om tog vir ons 'n foto te neem van wat julle gemaak het, dan kan ons dit in die BB sit. Julle, so in hierdie tyd raak ons almal weer bewus van ons eie broosheid. Onthou julle, daar's 'n tyd dat ons sommer net na die filmteater toe gegaan het, na Skarkiniekom toe, en jy het langs iemand gaan sit en 'n film gekyk. Ek wil, dit was soos in 2 maande terug, en jy het nie regtig notisie geneem van wie sit voor en agter jou nie, teensy hulle jou stoel skop. Ek wil, dan het jy woorde met die persoon, maar andersins is jy nie bewus van mense rondom jou nie. En nou is ons so bewus van mense nie, ons almal staan mooi 'n meter weg. As iemand agter jou hoes, dan raak jy 'n bietjie bekommerd, jy wonder, jy raak sommer vies as jy sien iemand dra nie 'n masker nie, of sy masker sit onder sy neus. So ons almal raak 'n bietjie meer broos in hierdie tyd. Ons almal is bewus dat ons 'n bietjie meer in gevaar is. En ons het die afgelope 3 weke daaroor gesels hier by die ABSA Regeneration diens. Ons het 'n preekreeks gedoen wat gesê het, but he still got the whole world in his hands. En Arno het laasweek gepraat oor hoop. Hoekom kan ons hoop hê te midde van hierdie tyd wanneer ons almal so 'n bietjie meer broos is, 'n bietjie meer vulnerable is? Maar wat ook kan gebeur, en ek hoop dit gebeur met jou, is dat wanneer ons broos is, ons 'n bietjie meer vulnerable, dat ons ook in hierdie tyd nader aan die Here beweeg. Ek wonder of jy in hierdie tyd gedink het oor jou verhouding met die Here, en ek wonder of jy hierdie tyd dalk jou Bybel nader getrek het, of tyd gemaak het vir stilte tyd, of julle as 'n familie begin het om 'n bietjie huisgeloof te beoefen.
Wonder of julle in julle familie bietjie met mekaar praat oor Jesus en hoe verstaan ons hierdie goed en wat glo ons regtig en waaraan hou ons vas? Want dit kan 'n besondere tyd wees te midde van die krisis om nader aan die Here te kom. En daarom het ons hierdie Pinkster 'n bietjie besluit om daaroor te gesels. Hoe kom ek nader aan die Here? As ek in hierdie tyd wil nader kom aan hom, hoe doen ek dit prakties? So ons het besluit om te praat oor die name van die Heilige Gees, want een van die maniere om nader aan God te kom is om hom te ken, om te weet wie hy is. So en hoe leer jy God ken? Deur sy name, want as jy sy name leer ken, dan weet jy wie hy is en hoe hy werk. En ons fokus spesifiek op die Heilige Gees, want die Heilige Gees is binne in ons. So ons het vanoggend begin met die eerste naam van God, en dit is die asem van die Almagtige. Julle sal onthou, ek het laas jaar, toe ek in die aand ook gepreek het oor die Heilige Gees, het ek al vir julle die woord, een van die name geleer van die Heilige Gees, die naam Ruach. En ons het vanoggend 'n bietjie verder daaroor gepraat, Ruach Elohim, dit beteken die asem van die Almagtige, dat hierdie Ruach Elohim is binne in jou, en dit is dieselfde Gees wat Jesus blaas oor sy disippels in Johannes 20, wanneer hy vir hulle die Heilige Gees gee, dieselfde Gees wat uitgestort word op Pinksterdag, die video wat Stefanie vanoggend vir ons gewys het. En ons het vanoggend afgesluit in die oggendediens met 'n oefening oor hoe beleef ek hom. Want dit help nie net ons weet van hom nie, ons wil hom beleef. En ons kon lekker stil raak en ons kon in en uit asem. En ek hoop jy het vanoggend beleef hoe jy kalm raak, hoe jou gemoed net rustig raak as jy ordentlik diep asemhaal. Want dis wanneer God se Gees by jou is wanneer jy hom in en uit asem. Ons gebed vanoggend was, wees stil en weet, ek is die Heer. So ons gaan die hele tyd fokus op, hoe beleef ek die Heilige Gees? Nou vanaand gaan ons praat oor die laaste vers waarmee ons afgesluit het. Johannes 20 vers 23 het gesê, dis 'n awesome vers wat sê dat as julle mense hulle sondes vergewe hier op aarde, sal God ook hulle sondes vergewe, maar as julle mense nie hulle sondes vergewe nie, sal God nie hulle sondes vergewe nie. Ons het vanoggend by daai vers stilgestaan. Ons het gesê, dis al nogal so 'n rowwe vers. Ek wil, is dit regtig so? En dit sê iets van 'n gesagsposisie, dat as jy 'n kind is van die Here, as jy in die asem van die Heilige Gees binne in jou het, hierdie Ruach Elohim, dat as jy wedergebore is, ons het vanoggend daaroor gepraat, dan het jy 'n gesagsposisie, dan kan jy optree as 'n gesant van God. En ons gaan vanaand 'n bietjie verder daaroor gesels. So wat beteken daai vers? Daai vers beteken dat jy kan vir iemand sê, weet jy, as jy jou sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy reinig jou van alle sondes en alle ongeregtighede. Jy kan vir 'n vriend van jou wat 'n groot fout gemaak het en wat regtig skuldig voel daaroor en wat sukkel met skuldgevoelens of met skuld, iets wat hy verkeerd gedoen het of sy verkeerd gedoen het, jy mag dan vir hulle sê, as jy dit bely voor die Here, dan het God jou vergewe. Jy mag dit sê, want jy is sy gesant. So waar ons vanaand verder gaan gesels, is hierdie gesagsposisie wat ons het, wanneer ons kinders is van die Here, en dit is so belangrik om te weet daarvan. En ons noem dit salwing en seël. Ek wonder of jy al ooit hierdie woord gehoor het in die NG Kerk, as ek praat van salwing, het jy die salwing van die Heilige Gees, of voel ek 'n bietjie soos 'n AGS pastoor, nee, hulle praat altyd van die salwing, die anointing, het jy al die anointing gehad? Ek self sommer net van my beste vriende is AGS pastore, hulle is baie lief vir die Here, maar hierdie is nie 'n woord wat ons gereeld het in die NG Kerk hoor nie, ons praat nie gereeld dalk van salwing nie, as jy gesalf, wat beteken dit om 'n gesalfde te wees van die Here, want dit is een van die name van die Heilige Gees, hy is die salwer, hy is die een wat ons salf, hy is ook die een wat ons seël, en ons gaan vanaand baie prakties vra, wat beteken dit dat die Heilige Gees die salwer is, die feit dat hy ons seël, dat hy ons verseël. Nou om te verstaan wat salwing is, moet ons gaan na van die Ou Testamentiese verhale, en een van die verhale wat julle miskien baie goed ken, is die dag toe Dawid koning gemaak het. Nou Dawid was die opvolger van Saul. Saul het baie goed begin as 'n koning, maar hier aan die einde moes Saul gaan veg teen die vyand, en in plaas van dat Saul op God vertrou het, gaan hy na die heks van Endor toe. Dis 'n
vreesaanjaende storie. En dan uiteindelik sê God, maar weet jy, as jy my nie aanbid nie, Saul, dan gaan jy nie langer koning wees nie. En dan roep hy vir hom 'n nuwe koning, 'n opvolger. En hierdie opvolger is dan nou Dawid, wat gesalf word tot koning. En in hierdie tyd is Samuel die priester en hy gaan na Isaai toe, dis Dawid se pa, en dan lees ons hierdie verhaal. Samuel, dis nou die priester, het die horing met olie gevat en het hom, Dawid, voor sy broers gesalf. En kyk nou wat gebeur wanneer Dawid gesalf word. Die gees is onmiddellik daar. Wanneer daar gesalf word, is die gees daar. Die gees van die Here het van daardie dag af kragtig in Dawid gewerk. Nou Dawid was die kleinste van die broers, nee, hy was die skaapwagtertjie. Hy was eintlik nie eers daar toe Samuel gekom het nie. Hulle het soort van vergeet van hom, en toe Samuel nou kyk na al die broers en sê nee, dis nie daai nie, nee, dis nie daai nie, nee, dis nie daai nie. Toe moes Samuel maar vra, het julle nie nog 'n broer nie? En hulle het half vergeet van hom, want hy is half die kleinste. Ek wonder of as jy nou die kleintjie in jou huisgesin is, dan verstaan jy dit dalk, hulle vergeet partykeer van jou. Dis nie so lekker nie. Maar hoor ook vanaand dat as jy die kleinste is in jou huis, as jy die jongste is, dan is daar ook 'n spesiale roeping op jou lewe. So dan kom Samuel en dan salf hy hierdie klein Dawid, hierdie skaapwagtertjie, en hy neem olie. En wanneer hy die olie op sy, hulle sê hulle het waarskynlik die olie uitgegooi oor sy kop, dan kom die Heilige Gees met krag. Nou onthou, hierdie is nog voor Pinkster, nê. Met Pinkster is die Heilige Gees uitgestort vir almal wat glo. In die Ou Testament is die Heilige Gees net so nou en dan uitgestort. Jy moes iemand baie besonders of baie spesiaal wees met 'n baie wonderlike roeping. So dan word Dawid gesalf en die Heilige Gees begin kragtig in hom werk. Olie is baie keer in die Bybel dan gebruik vir salwing of om lig te maak. Ons weet in die tabernakel moes die menorah, wat daai 7 olielampe is, moes die heeltyd brand, en die olie het die lig gegee. So daar's 'n verband tussen olie en lig. Olie is baie keer gebruik om dinge te reinig. Olie is baie keer gebruik om dinge te heilig. Weet jy, in Psalm 45 word daar gepraat van vreugdeolie. Dat wanneer jy nie lekker voel nie, wanneer jy 'n bietjie afvoel, wanneer jy moedeloos is, dan 'n gebed wat jy kan bid is, Here, salf my met u vreugdeolie. Dit is amper soos daai Filippense 4:4 waaroor ek gepreek het so 'n paar weke terug, wat sê, verbly julle in die Here, want die Here is naby. Bid 'n slag, Here, salf my met u vreugdeolie. In Markus 6 stuur Jesus sy disippels uit. En dan sê hy vir hulle, julle moet bose geeste gaan uitdryf uit mense uit. Sien wie iets van die gesagsposisie, né? Die disippels gaan bose geeste uitdryf. En dan sê Jesus vir sy disippels, salf die mense sodat hulle kan genees. Die siekes moet gesalf word met olie en bid vir hulle. Ongelooflike gesagsposisie. Wanneer laas het jy gebid vir iemand wat siek is? Jy kan dit doen, jy het die gesagsposisie om dit te doen. Die Here wil jou ook stuur. In Jakobus 5, nou is die gemeentes al gevestig en dan die ouderlinge word opgeroep om as daar iemand siek is in die gemeente, moet hulle na daardie persoon toe gaan, hulle moet hom salf met olie en vir hom bid en dan sal hy genees word, sê Jakobus 5. Ongelooflike gesagsposisie wat die ouderlinge in die kerk het, wanneer hulle mense salf en vir hulle bid. So wat is salwing? Salwing is dat die Heilige Gees wil bevestig dat daar 'n unieke roeping op jou lewe is. Dat God sê dat jou lewe is nie verniet nie. En selfs al is jy die laat lammetjie, wil ek graag vanaand vir jou sê, jy is nie toevallig hier nie, want jy word gesalf deur die Heilige Gees, soos die kleine Dawid, die skaapwagter. Ek wil graag hê jy moet weet dat salwing beteken dat jy 'n autoriteit as Christen. En dit beteken nie jy is hoogmoedig nie. Dis 'n autoriteit in nederigheid, en die autoriteit kom eintlik van Christus af, maar jy kan met oortuiging praat oor Jesus. Jy kan met oortuiging vir ander mense vertel van Jesus. Jy kan vir oortuiging bid vir mense wat seer gekry het, of mense wat bekommerd is, mense wat foute gemaak het, en jy kan hulle begelei na Jesus toe, en as hulle sondes
bely, dan kan jy vir hulle sê, maar weet jy, ek wil vir jou waarborg, dat Jesus kan jou sondes wegneem. Hy het jou vergewe. Ek het die gesag om dit te sê, want ek is 'n gesalfde van die Here. Jy het 'n bepaalde gesagsposisie wanneer jy 'n Christen is. Wat beteken salwing? Ek het dit vandag weer gaan Google, en as jy dit gaan Google, dan gaan hulle vir jou sê, anointing, is die Engelse woord. Anointing beteken to be set apart, to be empowered, and to be protected. Dis asof daar 'n spesiale olie jou bedek, wat jou omring, wat jou vashou, en dit sê, jy is spesiaal, jy is uniek, jy behoort aan God. Jy is 'n bietjie anders as ander mense. You are set apart. Dit beteken jy is 'n bietjie anders. So as mense vir jou sê, weet jy, is regtig weird, dan sê jy vir mense, weet jy, ek is bly jy het opgelet. Ek gaan daarvoor. Ek probeer 'n bietjie anders wees. Mag jy weet dat daar 'n krag is, die Ruach Elohim wat binne in jou werk, en mag jy bewus wees daarvan. Mag jy dit weet en mag jy dit leef en mag jy 'n bietjie meer waaghalsig wees om te bid vir mense en hulle te bedien en selfs te bid vir mense wat siek is. En te weet dat God besluit natuurlik wanneer mense genees of nie. Dis nie in ons hande nie, maar bid ten minste dat mense sal genees, want jy mag dit doen. Het julle geweet dat die woord Christus, Jesus Christus, die woord Christus beteken gesalfde. En het jy geweet dat die woord Christen beteken daarom ook gesalfde. So vandag is dit nie net met konings wat gesalf is nie, elke Christen is 'n gesalfde van die Here. Dis wie jy is. Jy is 'n gesalfde van die Here. Jy het 'n roeping, jy is uniek, jy is 'n bietjie anders, jy is eenkant gesit. Jy het die krag van die Heilige Gees binne in jou. Jy is beskerm deur die verbond en deur die salwing van die Heilige Gees. Weet julle, so een keer 'n jaar, ouers, ek wil gou met julle praat, dan het ek so gewoonte om al my kinders bymekaar te roep. Ek is bevoorreg om 'n pappa te wees van 6 kinders. Dit is fantasties. En dan so een keer 'n jaar kom ons bymekaar, of roep ek hulle bymekaar en dan gaan Google ek 'n bietjie hulle name. Dan gaan kyk ek 'n bietjie wat is die Bybelse betekenis van hulle naam. En aan die begin het die kinders my so 'n bietjie vreemd aangekyk. Hoor, maar ek is mos nou maar die dominee en dominee is 'n bietjie vreemd, so hulle het nou al gewoond geraak aan my. Maar dan sit ons almal om die tafel en dan sê ek vir hulle, dis wat jou naam beteken. My seun, dis wat jou naam beteken. Dis wie jy is, my dogter. Dis jou roeping in die lewe. Dit is wie God jou gekies het, dis jou naam. En weet jy, aan die begin het ek gedink die kinders gaan dit nie ernstig opneem nie, totdat ek gesien het hulle daai name wat ek uitgedruk in hulle Bybels gaan sit. En tot vandag toe nog praat ons oor daai olie, oor daardie oomblik toe ek hulle name vir hulle uitgelê het en ek neem toe wel 'n bietjie olie. Sommige net 'n bietjie olyfolie. Ag, en weet julle, dit gaan nie oor die olie nie en jy hoef dit nie met die olie te doen nie, maar dit is so mooi as jy simbolies, ons hou ons maar daarvan om iets te voel en te sien en te vat. En ek salf toe die kinders. Net met so 'n bietjie olie op die voorkop. En ek sê net vir hulle, weet jy, onthou net gou, jy is 'n gesalfde. Dis wie jy is en dis wat jou naam beteken en jy het 'n roeping. En julle het ons nie nodig om dit vir ons kinders te sê ook in hierdie tyd nie. Het ons nie nodig om vir hulle te sê dis wie jy is nie. My seun, my dogter, ek wil graag hê jy moet weet wie jy is. As ons praat oor identiteit, want salwing gaan eintlik oor identiteit. Weet wie jy is in Jesus. Dis een van die boeke wat nogals baie praat oor identiteit. Die een van die Nuwe Testamentiese boeke wat regtig praat oor identiteit is Efesiërs. En my belydennisklas van 2020 op die belydenniskamp hierdie jaar het ons baie gepraat oor identiteit en ons het daai film gaan kyk, Overcomer. En julle kan gerus as familie in hierdie tyd Overcomer gaan kyk. Hy het 'n bietjie ouderdomsbeperking vir kinders. Dit is 'n goeie movie om te kyk. Dit gaan oor Efesiërs en dit gaan oor identiteit. En dan staan daar in vers 13: In Christus het die Heilige Gees wat deur God beloof is, julle as die eiendom van God beseël. So dis die ander naam vir salwing is om te seël. Wat doen die Heilige Gees? Wat is die naam van die Heilige Gees? Hy is die een wat salf. Hy is die Heilige Gees wat seël. Die Heilige Gees wat beloof is en wat uitgestort is by Pinkster. Hy het jou geseël as eiendom van God. Jy behoort aan hom. Dis asof jy gemerk is in jou oor. Jy behoort
aan die Here. So hoekom is 'n seël so geweldig belangrik? Want ons lewe in 'n wêreld van fake dinge. Nee, enigiets wat ons koop van die rak af, deesdae moet jy seker maak is hierdie ding fake of is hierdie ding real. So deesdae wanneer jy iets koop, kom dit met 'n seël wat vir jou sê hierdie produk is 100% gewaarborg as die regte ding. Ek het nou die dag in die winkel gestaan en ek het yoghurt van die rak af gehaal en toe ek voor by die ry kom, toe kom ek agter die yoghurt se seël is gebreek. En ek het vir 'n oomblik gewonder, kan ek nie maar die yoghurt koop nie, man, ek is seker daarvan niemand het geëet daaraan nie. En toe dink ek nee, weet jy, dit sal dalk 'n risiko wees. As daai seël gebreek is op daai yoghurt, het ek nie 'n idee wie hom oopgemaak het nie. En ek het toe nog al die pad teruggestap en die yoghurt gaan omruil, want ek wil graag yoghurt hê wat se seël nog in plek is. Of as jy volgende keer Levi jeans koop, nee, kyk 'n bietjie of dit 'n regte Levi jean is, want jy betaal 'n paar rand vir die ding en jy hoop hy gaan vir jou lank hou, want dit help nie jy betaal R500 vir 'n jean wat eintlik R50 werd is nie. So dis 'n seël en dis is wat die Heilige Gees doen. Hy wil jou seël, hy wil vir jou sê jy's 100% genuine. You are a genuine product. Wanneer jy parfuum koop daar op die skerm, wil jy graag weet hierdie parfuum. As jy 'n paar R100 betaal vir, wil jy weet, hierdie is die genuine artikel. En dis presies wat die Heilige Gees doen. Die Heilige Gees wil jou kom seël. Dis wat die Efesiërs sê. Sodat wat? Sodat jy sal weet wie jy is. Sodat jy sal weet dat jy God se kind is. Wanneer jy wedergebore is, kom verseël die Heilige Gees dit. Hy waarborg dat dit regtig so is. 'n ander moment wat ons ook het van seëling in die kerk is doop. Wanneer kinders gedoop word, word hulle geseël as die eiendom van God. Daarom kry jy ook 'n doopseël. Nee, die doopseël wys vir jou, dis waar, dit het gebeur, jy's genooi, jy's deel van God se familie. Ek hoop die ouers het nog die kinders se doopseëls. Miskien wil jy dalk 'n bietjie met jou praat oor jou kind en die dag toe jy gedoop is. En kinders, ek weet julle onthou dit waarskynlik glad nie. Julle prioriteit op daai stadium was nie om te fokus op die doopseël nie, maar as jy hom kan opspoor, dis die dag toe God gesê het, jy is deel van my familie, jy het 'n seël wat dit bewys. Efesiërs 4:30 sê dat wanneer ons wedergebore raak, dan is ons verseël deur die Heilige Gees vir die verlossingsdag. Dit beteken wanneer Jesus weer kom, op die dag van die wederkoms, dan weet ons verseker ek is gered. Ek gaan hemel toe. My saak met die Here is reg. Niks kan my skei van die liefde van Jesus nie. So vriende, kom ons weet dit ook, dat as daar van ons familie is wat in hierdie tyd sou sterf, want dit kan gebeur, dan is dit natuurlik hartseer en sleg en traumaties. En ons gaan baie vrae hê daaroor en ons gaan definitief rou oor hulle heen gaan, maar mag ons weet dat hulle verseël is vir die verlossingsdag. Soos 'n yoghurt se tag wat nie oop is nie, weet ons dat die Heilige Gees het hulle kom tag en kom sê, my kind, jy is gered, jy behoort aan my. En mag jy weet wie jy is, mag jy weet dat jy goed genoeg is, mag jy weet dat die God van die heelal sê dit. Nou in die geskiedenis van die Christendom is dit nogals ernstig opgeneem. En ek wil graag hierdie teks vir julle lees. Hierdie is 'n vreemde teks. Jy gaan hom dalk so 2 of 3 keer moet lees voordat jy hom verstaan. Dit is tog 'n wonderlike teks. En ek gaan dit nou vir julle verduidelik, maar kom ons lees dit net eers. 1 Johannes 2 vers 27 sê, wat julle egter betref, die Gees waarmee hy julle gesalf het. Daar is weer die salwing, bly in julle. Jy is gesalf, jy is geseël. En hy bly binne in julle. Ons het vanoggend toe ons gepraat het van die asemhaling, het ek vir jou gevra, is jy bewus daarvan? Is jy bewus, leef jy so? Raak ingestel op die Heilige Gees. Hy bly in julle en julle het dan niemand anders nodig om julle te leer nie. Ja, soos hy julle geleer het, moet julle in die Seun bly. En let op daar is die Heilige Gees se naam vanaand. Sy naam is Chrisma. Chrisma beteken die salwer. Dit klink amper soos Christus, dit klink amper soos Christen. So die Heilige Gees is die seëlaar, hy is die salwer. Hy het jou gesalf. Nou wat beteken hierdie vers? Nou in die tyd van toe hierdie teks geskryf het, was daar heelwat vals leraars gewees. En hierdie vals leraars het 'n klomp goed begin leer
vir die mense vir wie die brief geskryf is. En wat Johannes eintlik hier sê is, moenie jou ore uitleen vir enige iemand nie, want jy het die Heilige Gees binne in jou. Hoe weet jy dit? Want jy is gesalf, jy het die anointing, jy is geseël, en daarom kan dit wat jy hoor, dit kan jy toets by die Heilige Gees en die woord wat jy het, die woord van God, die Bybel. Nou, ek het gesê in die geskiedenis het dit nogal 'n belangrike rol gespeel, hierdie teks, want tydens, daar was 'n tyd in die reformatie, net voor die reformatie, toe daar geglo is dat net die priesters kan die teks verstaan. Kyk, leuke, gewone lidmate, hulle moet nie probeer om die Bybel te lees nie, hulle gaan dit nie verstaan nie, dit is te moeilik vir hulle om te verstaan. En toe het Martin Luther verbygekom en gesê, nee, dis nie waar nie. Hierdie teks sê dat jy, 'n gewone Christen, kan ook die Bybel lees. Jy kan ook 'n koneksie maak met die Heilige Gees, want jy is gesalf en jy is geseël. So you don't have to phone a friend. Jy kan self die Bybel ook lees. Jy kan self ook toelaat dat die Heilige Gees jou leer. So ek wil graag vir jou uitdaag in hierdie tyd om 'n bietjie meer tyd te spandeer in die Bybel en tyd te maak met die woord, en elke keer wanneer jy die woord oopmaak om te bid en te sê, Heilige Gees, ek staan op hierdie belofte van hierdie teks, U gaan my nou leer, U gaan nou U self aan my openbaar, U gaan my leer om te weet wat is reg en wat is verkeerd, U gaan my help om te onderskei. En môre aand gaan ons verder daaroor gesels. Ons praat môre aand daaroor dat die Heilige Gees vir jou wysheid gee. Het jy wysheid nodig in hierdie tyd van onsekerheid? Ons weet nie eers, ons hoop om oor 15 minute te hoor, wanneer gaan ons na vlak 3 toe, president praat weer, en ons bid ook dat hy sal wysheid en insig hê. Maar die Heilige Gees kan dit vir jou gee. Dis een van sy name, die Heilige Gees is wysheid, hy is insig. So as jy graag wil hê dat hierdie teks 'n realiteit moet maak word in jou lewe, kom luister môre aand hoe die Heilige Gees vir jou wysheid en insig kan gee, want jy het direkte toegang tot God se Gees. Jy het nie 'n priester nodig nie. Ja, natuurlik 'n dominee het 'n spesiale gawe om jou te leer van die woord. Natuurlik moet jy hoor wat 'n predikant sê, maar hy's nie meer 'n priester nie. Ons het net een priester en dis Jesus. Ek wil graag vir jou vra, bid. Heilige Gees, gee vir my U wysheid. Heilige Gees, leer my. Heilige Gees, help my met insig. Ek het nodig om te weet. Ek het nodig om U stem te hoor. Chrisma, die Heilige Gees wat salf en seël. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat elkeen van ons wat in Jesus glo, ons is gesalf en geseël. En dankie Here dat ons sulke momente al in ons lewe gehad het met ons doop, toe ons geseël is met hierdie uitnodiging om deel te raak van God se familie. En dankie toe ons wedergebore is, het U ons gees kom seël sodat ons verseël is vir die verlossingsdag. En dankie dat ons 'n salwing het, Vader. Dankie dat elkeen wat in Christus glo 'n salwing oor sy lewe of oor haar lewe het. Hierdie salwing van krag en autoriteit wat ons kan hê, dat ons kan weet wie ons is in Christus. Here, gee dat ek sal leer om anders oor myself te dink, en gaan nie oor hoogmoed nie, Vader, dit gaan om te weet wie ek is in Christus. Dat U my vashou, dat U my krag gee. Vader, ons bid ook vanaand vir ons president, wat oor 15 minute moet praat, en Here, wat geweldige, moeilike besluite moet neem in hierdie tyd. En dankie Here dat ons weet dat hy 'n Christen is, en dankie dat ons weet dat hy aan U behoort, en daarom wil ons bid, Vader, dat U ook die Heilige Gees vir hom en vir sy hele kabinet sal waarmaak in hierdie tyd, en dat hulle 'n bonatuurlike wysheid en 'n insig sal kry, wat van U afkom. Here, help ons ook in hierdie tyd, wanneer ons in onsekerheid leef, om ons wysheid en ons insig by U te kry, omdat ons weet, ons het toegang tot U. Ons bid dit in Jesus Christus naam. Amen. Julle baie dankie dat jy vanaand saam met my verbaas geraak het oor dit wat die Heilige Gees doen in jou lewe, en ek wil regtig bid dat dit vir jou elke dag meer en meer sal waar word. Ons het 'n wonderlike lied wat ons sing by At 6 Regeneration, en dit is No Longer a Slave. I am no longer a slave to fear, I am
a child of God. So ek wil graag vra dat ons saam sal sing, en net nou almal wat met die orgel gesing het, ons wil graag vir julle vra om nou saam met die at 6 mense hierdie lied te sing, No longer a slave to fear, I am a child of God. Kom ons sing hierdie lied saam. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies, till all my fears are gone. I'm no longer a slave to fear, 'cause I am a child of God. I'm no longer a slave to fear, I am a child of God. From my mother's womb, you have chosen me. Love has called my name, and I've been born again into your family. Your love flows through my veins, and I'm no longer a slave to fear. I am a child of God.
am a child of God. Sing it out. No, I'm no longer a slave to fear. I am, 'cause I am a child of God. Vriende, dankie dat jy die lied saam gesing het. Ek hoop dit was 'n stuk geloofsverklaring. I'm no longer a slave to fear because I'm a child of God. Julle, ons gaan binnekort die deuroffer hê. Die rede hoekom ons vanaand die deuroffer ook het, is want dit gaan vir lidmaat uitreike. En ons is 'n uitreike gemeente en ons het 'n paar uitreike deur die jaar. Ons het uitreike Transkei toe, ons het plaaslike uitreike, ons het Attie van Wyk, ons het Heuningvlei, ons het Lesotho, ons het Thailand. En om lidmate in staat te stel om wel te kan uitreik. Ons gee hulle so klein bedrag, nie die hele bedrag nie. Wil ons as 'n gemeente vir ouens help wat uitreike gaan. So dit is ons uitreike deuroffer vanaand om lidmate te help wat graag uitreik. En nou gesalfdes. Mag ek julle van nou af altyd gesalfdes noem. Mag jy die vrede van God ons Vader ervaar, die liefde van Jesus Christus en die teenwoordigheid van die Ruach Elohim, die asem van die Almagtige, nou en vir altyd. Baie dankie en ons sien mekaar môre aand 7:00 vir die volgende afdeling van hierdie Pinksterreeks. Waar is U, o God, in die winter van my hart? Waar is U, o God, in die koue van my nag? Waar is U? Wie is U, o God, so ver daar bo die blou? Wie is U, o God, so naby aan my nou? My hart verlang na U. My hart verlang na U. U is naby, U is by my. As ek soek en sien die skuilplek, U is daar. Ek is veilig in die arms van teen sy uitgestrek